Môre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons by die kruis gaan staan elke dag. Ek lees 'n interessante vers in 2 Korintiërs 1 vers 19. Daar staan: Jesus Christus, die seun van God, is die ja van God. Hy is die ja op al die beloftes van God. Ons leef so maklik met 'n ingesteldheid van nee, moenie, mag nie, moenie dit doen nie en bly weg daarvan. Ons het half hierdie negatiewe ingesteldheid oor dit werk nie en dit werk nie en is baie krities, baie negatief. Ons kan baie gou vir jou wys wat is verkeerd in die lewe rondom ons. Ons kan baie maklik vir jou sê waarteen is ons, maar waarvoor is ons? Waarvoor staan ons? Waaroor is ons opgewonde? Wat maak ons entoesiasties? Wat maak ons vir hierdie dag van vandag? Waaroor is jy opgewonde? Dit is interessant, die woord entoesiasme kom van die Griekse woord wat beteken en theos, in God, filled with God. Ons mag glo dat as gelowiges is ons entoesiasme in dit wat God mee besig is om te doen in ons lewens en die lewens van mense rondom ons. So hierdie een gedagte, Jesus is God se ja. Jesus is die ja op God se beloftes. Jesus maak nie net God se beloftes waar nie, maar Jesus is die bewys dat ons God kan trust, dat ons in God kan bly, dat ons naby God kan leef. So dit is die ja vir vandag. Soek die Here. Gaan maak tyd met die Here. Gaan word stil voor hom. Laat God jou vul. En dat sy en wees entoesiasties in hom. So kom ons leef daar. Mooi dan.